Tropiese storm Jude het vroeg Maandag die kus van Mosambiek getref as 'n sikloon met sterk winde, onstuimige see en al klaar swaar reën in sekere gebiede. Nou, die storm is besig om oor die land te beweeg en hy sal verswak soos hy stadig maar seker oor Mosambiek beweeg, maar is steeds 'n baie gevaarlike stelsel. Hy sal dan wes-suidweswaarts beweeg deur die loop van die week en oor die suide van Malawi gly, dan weer terug in die Mosambiek kanaal, weer versterk in die sikloon en dan teen die naweek weer die kus van Madagaskar tref. Nou, ons weet daar gaan baie reën val soos vir daai stelsel baie stadig beweeg oor in Mosambiek en daar sal 'n hele paar waarskuwings uitgereik en ons weermodel tel op dat hier in die wit en ligte pink kleur kan daar meer as 100 mm val die volgende paar dae en meer as 200 mm in die swart kolle in dele van Mosambiek, asook net hier en daar oor die grensgebiede van Malawi en Mosambiek. Dis 'n gevaarlike stelsel, maar hy gaan nie direk vir Suid-Afrika beïnvloed nie. So hier is jou voorspelling. Dinsdag het ons aan lande gevloei agter 'n koufront wat steeds heelwat wolke en ligte reënbuie inbring vir KwaZulu-Natal, dele van Mpumalanga en Limpopo en dan later gaan donderbuie opsteek in 'n band hier oor dele van Noordwes, trek oor die Vrystaat, dele van die Hoëveld en ooswaarts versprei. Nou, die weerdiens het 'n geel vlak 2 waarskuwing uitgereik dat 'n paar van daai storms kan hewig raak en 'n vinnige swaar reënbui veroorsaak hier oor dele van Noordwes, die verre weste van Gauteng en die sentrale asook die oostelike gedeeltes van die Vrystaat, so asseblief wees maar net versigtig. Daar waar dit bewolk is, gaan jy 'n swak sonstraling sien hier in die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal en veral dele van die Laagveld en dan later gaan daai dikband wolke en storms ook beweeg oor Noordwes en die Vrystaat. Nou, ligte winde oor groot gedeeltes van Suid-Afrika Dinsdag, maar later gaan daai Kaapse dokter fris begin waai allangs die kus van die Wes-Kaap en suid allangs die Weskus. Dit gaan vinnig warm word oor die binneland van die Kaap-provinsies met 37 in Clanwilliam, ook bo 30 in Worcester, Robertson, Swellendam en Laingsburg, 26 in Kaapstad en dan later gaan daai Kaapse dokter fris ook waai. Die aan land gevloei hou dit matig allangs die suidkus, is 'n lieflike sonskyndag met temperature so in die laat tot middel 20s, warm in Beaufort Wes en Graafrenet. Nou, agter daai koue front gaan 'n hoog wat terug ook heelwat wolke inbring vir dele van die Oos-Kaap. Dit gaan bewolk wees met ligte reënbuie aan en af, veral daar in die ooste en oor dele van die Wilde Kus, 23 in Oos-London, 24 in Port St Johns. Dieselfde aanlandige vloei bring heelwat wolke in vir KwaZulu-Natal met ligte reënbuie aan en af Dinsdag. 'n Paar storms kan hewig raak daar in die omgewing van Richards Bay, so asseblief wees maar net versigtig en dan sal die donderbuie ook later versprei oor dele van Mpumalanga. Maar hoofsaaklik gaan dit bewolk wees met 'n storm weer teen tye. 'n Suidewind gaan ook optel in Laagveld met maksimum temperature die middag so in die hoë 20s. Dan daai selfde wind gaan waai daar in die Laagveld en die Kruger Nasionale Park Dinsdag. Dis 'n bewolkte dag met reënbuie aan en af en dan storm weer later oor die sentrale en suidelike gebiede. In Noordwes temperature so in die hoë 20s met daai bandstorms wat later gaan strek van Mahikeng tot Klerksdorp en 'n oostelike rigting beweeg. In die Noord-Kaap het ons daai suidewind wat waai allangs die kus en dan is dit 'n meestal droë dag met temperature so bo 30 met 'n paar storms wat kan opsteek net daar oor die grensgebiede van Noordwes, die Noord-Kaap en die Vrystaat. Dan gaan die storm weer veral strek oor groot gedeeltes van die Vrystaat. Dit sluit nou in die omgewing van Bethlehem, gaan later beweeg oor Ficksburg en Harrismith waar ons 'n vlak 2 waarskuwing in plek het. Vroeg die oggend 'n paar reënbuie moontlik in Gauteng, andersins gedeeltelik bewolk en dan later enkele donderbuie in die voorspelling met 'n 60% kans vir die weste. In ons buurland, die suidewind gaan waai hier oor die kusgebiede. Dis baie warm in Mariental, dit raak gedeeltelik bewolk oor die noorde met donderbuie wat net plek kan opsteek hier oor die verre westelike binneland. Dan Woensdag is dit weer winderig in Kaapstad met nog donderstorms wat gaan opsteek oor die sentrale en oostelike gedeeltes en Donderdag het ons dan 'n boligtrog wat gaan versterk en dit gaan nou storm weer afbring meer wes hier oor dele van die Noord-Kaap, die Vrystaat, die Karoo met aanlandige vloei wat reënbuie en kloorweer inbring vir die kusgebiede. Wel, dis al van my, onweer of mooi weer. Geniet jou dag.